Jail. We lay here 23 hours, 24 hours a day. Huh? No exercise. No exercise some days here. Huh? What is it? Why can't they leave some of these prisons that we must sleep? There's only 30 beds here, but we are 46 people in this cell. Kyk, as ons as gevangenes wat inkom in die sentrum om te rehabiliteer. Maar hier, ons kom maar nie om te rehabiliteer op rede van wat hier leer jy om meer geld. Hier is amper so 'n warehouse waar criminals bymekaar kom. Hier's moordenaars, hier's rapists, hier's huisbreekers, hier's rowers. Ek wat 6 maande kom doen vir paroolbreek, moet nou tussen hulle kom. En daar veroorsaak die korrupsie. Want hy gaan nou vir my meer inlig in verband met crime. Het ek myself in die brand gesteek. Ek het die kombuise by die grill gesit, matras by die grill gesit en die lakens en klere gehang binne my sel en ek het die sel aan die brand gesteek. Wel, soos ek vandag lyk, kan hulle self sien, soos hulle my naam noem, hier Kentucky. Maar die dokter, hy weier om vir my te help. Hy het in my gesig gesê voor die ander mediese ordonnante, hy sal my nie help nie en hy sal ook hierdie staat se geld mors op my. Soos meneer kan sien, my hande, my vingers het ek verloor in die gevangenis deur probleme wat ek gehad het wat nie kan opgelos word nie. Daarom het ek vir hom gesê ek gaan myself aan die brand steek om hulle aandag te kry dat hulle my kan neem na die offisiere wat hoër as hy is. Maar hy het geweier nog steeds om my te help.